Welkom by die Ligpunt Kerk podcast. As Ligpunt gemeente is dit ons begeerte om God te verheerlik deur disippels te wees wat disippels maak en 'n kerk te wees wat kerke plant. Geniet hierdie week se preek. Ek lees vir ons uit Eksodus 17, vers 1 tot 16 en dis uit die 2020 vertaling. Die hele volksvergadering van die Israeliete het op bevel van die Here volgens hulle trekgroepe weggetrek uit die Sinwoestyn. Hulle het by Refidim kamp opgeslaan, maar daar was nie vir die volk water om te drink nie. Die volk het Moses verwyd. Hulle het gesê: "Gee vir ons water sodat ons kan drink." Moses het hulle geantwoord: "Waarom verwyd julle my? Waarom daag julle die Here uit?" Maar die volk het daar gesmag na water en die volk het teen Moses gemor en gesê: "Waarvoor het jy ons uit Egipte laat optrek? Om ons en ons kinders en ons vee van dors te laat sterf?" Moses het na die Here om hulp geroep en gesê: "Wat moet ek maak met hierdie volk? Hulle is op die punt om my te stenig." Die Here sê toe vir Moses: "Gaan voor die volk uit en neem van die oudstes van Israel met jou saam. Die staf waarmee jy die Nyl geslaan het, moet jy in jou hand neem. Gaan dan. Kyk, ek sal daar voor jou staan op die rots by Horeb. Jy moet op die rots slaan, dan sal daar water uitkom en die volk sal drink." Moses het dit toe gedoen ten aanskoue van die oudstes van Israel. Hy het die plek Massa en Meriba genoem na aanleiding van die Israeliete se verwyte en omdat hulle die Here uitgedaag het deur te sê: "Is die Here nou in ons midde of nie?" Toe die Amalekiete kom en teen Israel Toe die Amalekiete kom om teen Israel te veg by Refidim, het Moses vir Josua gesê: "Kies vir ons manne en trek uit, veg teen Amalek. Môre sal ek op die heuweltop gaan staan met die staf van God in my hand." Josua het toe soos Moses vir hom gesê het, gereed gemaak om teen Amalek te veg en Moses, Aaron en Hur het opgeklim na die heuweltop. Wanneer Moses sy hand omhoog hou, het Israel die oorhand gekry, maar wanneer hy sy hand laat rus, het Amalek die oorhand gekry. Toe Moses sy hande swaar word, het hulle 'n klip geneem en onder hom neergesit. Hy het daarop gaan sit. Aaron en Hur, een aan elke kant, sy hande gestit. Sy hande het bestendig omhoog gebly totdat die son ondergegaan het. Josua het Amalek en sy volk oorwin met die skerpte van die swaard. Die Here het vir Moses gesê: "Skryf dit in die boekrol neer as 'n blywende herinnering en stel dit duidelik aan Josua, dat beslis die naam Amalek onder die hemel gaan uitwis." Moses het 'n altaar gebou en dit genoem: "Die Here is my banier." Hy het gesê: "Omdat 'n hand teen die troon van die Here was, is daar oorlog vir die Here teen Amalek van geslag tot geslag." Dit is die woord van God. Goeiemôre Ligpunt. Goed om saam met julle te wees vanoggend. Ek wil net saam met Gert welkom sê vir almal wat dalk vandag die eerste keer by ons is. Ons is besig in 'n baie kort reeks, net 'n 4-week reeks. Ons is eintlik besig met 'n baie groter reeks wat so, wie weet, 2 jaar of wat gaan vat deur die boek van Eksodus, maar ons breek hom op in miniseries. En so ons kyk nou na Eksodus 15 tot 18 en ons doen dit. Ons is nou in die 3de van 4, volgende week die laaste een. En so, ek noem dit vir jou as jy dalk vandag die eerste keer hier is. Dit sal goed wees vir jou om of op ons podcast of op die webbladsy daar te gaan luister na die preke voor dit. En sommer enige van ons ander Sondagdienste se preke ook daar te vind. Vriende, kom ek bid vir ons weer en kom ons vra die Here nou om met ons te ontmoet. Kom ons vra vir die Here om ons nou genadig te wees, om ons stil te maak, dat ons hom kan hoor en hom kan sien. Vader, ons loof en ons prys U vir hierdie pragtige lentesmôre wat ons geniet. Here, in die lente is so goeie tyd, want dit herinner ons dat U is 'n God wat daar waar daar winter is, lewe bring, nuwe lewe bring, die oorvloedige lewe bring, die goeie lewe vir ons skenk. Here, in ons kom as 'n mense wat op die beste van tye voel ons asof ons in en van onsself droog en selfs dood is, o Heer. En so ons wil kom na U toe, en ons wil kom na U toe nou ook vanoggend, Heer, en ons wil luister na dit wat U vir ons sê deur die woord. O Gees van God sal U werk en sal U elkeen van ons hier, ons gedagtes
en ons harte kom gevange neem, sal U ons harte, o Heer, kom sag maak, sodat ons lewens daar op die enigste plek kan inrig, Here, waar dit werklik sin maak en waar dit waarlik oorvloedig geniet kan word, en dit is onder die heerskappy van Koning Jesus. So kom tog, o Heer, nou en kom praat met ons en werk, ons bid dit in Jesus se goeie naam. Amen. Vriende, ons het so 2 weke gelede toe ons met hierdie spesifieke preekreeks afgeskop het, vir die van julle wat hier was, het ek begin om na die Karoo te verwys. Ek weet nie wie van julle kan dit onthou nie. Ons het gesê dat die Karoo dien as 'n tipe van 'n metafoor van die geloofslewe. En ons het gesê dat die Christenlewe is soos 'n reistog. Die dag wanneer jy jou geloof in Jesus plaas, dan is jy nie woeps net in die beloofde land van God nie, maar daar's 'n reistog wat ons deurgaan as gelowiges deur hierdie lewe, en dit is 'n lewe wat baie soos 'n wildernis is. Dis 'n lewe vol van sy uitdagings waar ons juis getoets word en waar jou en my geloof getoets word. Nou ek wil vanoggend so klein bietjie daai einste metafoor van die Karoo so bietjie verder vat. En so bietjie net verder op hom double klik. Julle sien vriende, ek weet nie of jy bewus is daarvan nie, maar in die Karoo, spesifiek in die Wes-Kaap, tussen wat ons noem die Klein Karoo en die Groot Karoo, is daar 'n spesifieke plek daar in die Karoo wat ons noem die hel. Ek weet nie of jy weet van die hel nie, die ouens hier onder ons wat fiets gery het, al 10 teen 1, baie van julle het al in en uit die hel uit gery. Dis nie eintlik 'n ideale naam nie, nê. Ek wil as jy wil soos bemarking doen, toerisme lok, is die hel nie, dink ek, die beste naam om vir jou 'n dorpie of area te gee nie, maar nietemin, vriende, die naam word gegee aan daai spesifieke area in die Karoo omdat dit 'n besonderse, uitdagende en uitmergelende gebied is. Maar natuurlik, vriende, is die hel oorspronklik 'n Bybelse konsep wat verwys na 'n plek waar God nie teenwoordig is nie. Die hel volgens die Bybel is 'n godverlate plek. Die hel is 'n plek wat in die letterlike sin van die woord genadeloos is. En dit is presies daai gedagte wat ek graag wil hê ons in ons gesprek moet inbring, soos wat ons dink oor die geloofsreis deur ons wildernis bestaan. Jy sien, vriendin, as jy 'n disipel van Jesus is, as jy vir Jesus volg op hierdie geloofsreis, gaan daar tye wees wat so uitdagend is en wat so uitmergelend is, dat jy in daardie plekke en in daardie tye en daardie seisoene selfs God verlate gaan voel, en waar jy genadeloos gaan voel. En dit is juis wat die gevaar vir ons lê op die geloofsreis. Jy sien, die groot ding wat ons geloof toets in die wildernis van ons lewens, vriende, is nie eintlik die pyn en die seer en die leed en die nood wat ons ervaar nie. Dis nie eintlik dit per se wat ons geloof krank nie. Dis eintlik iets onder dit, as ons stop en dink daaroor. Dit is in ons pyn, dit is in ons leed, wat ook al daai swaar tye van ons is daar iets onder dit, nê, wat in ons harte aan die gebeur is. Daar's 'n worsteling wat in ons harte is, waar ek en jy wonder, maar is God werklik met my? En is God werklik vir my? En dit is wat ons vanoggend oor saam wil dink. Vriende, hoe behoort ons, ek en jy, te reageer wanneer die wildernis dit moeilik maak om te glo dat God met ons en vir ons is? Want dit is waaroor Eksodus 17 gaan. Dit is wat Eksodus 17 vandag aan jou en my wil kommunikeer. Soos ek net nou genoem het, ons het vroeër in die jaar het ons begin in die eerste gedeelte van Eksodus gekyk in hoofstuk 1 tot hoofstuk 15 van die boek Eksodus het ons regtig gesien dat God is Israel se verlosser. Hy verlos hulle uit Egipte uit, hy verlos hulle deur die Rooi See uit, en toe kom ons nou in hierdie gedeelte waar ons is, in Eksodus 15 tot 18. En in hierdie gedeelte, soos wat ons in die vorige 2 weke gesê het, is die groot woord wat herhaal word en die groot idee hier in die wildernis tussen die Rooi See en die berg Sinai, is die idee van toetsing. En het ons gesien dat God is besig om vir Israel sy mense te toets.
Maar ons het gesê, daar toets, daar beteken dat God is besig om hulle te leer, God is besig om hulle te vorm, en God is besig om sy mense te slyp in die wildernis. Die wildernis, vriende, die woestyn, is vir God se mense 'n leerskool. Dit is 'n leerskool vir hulle, sodat hulle kan leer dat God is nie net die een wat hulle begin verlos het, nie, maar God is die een wat hulle elke dag aanhou verlos en wat hulle uiteindelik ten volle en finaal sal verlos. Dit is wat hulle uiteindelik moet leer. Ons kom nou vandag hier in Eksodus 17 by die 3de hoofstuk. Dit is soos die 3de periode hier in hierdie leerskool, die 3de klas wat Israel nou in is, hier in die wildernis. En in vandag se gedeelte in Eksodus 17, vriende, gaan ons sien, en jy sal dit daar op jou blaadjie sien of in jou Bybel sien, daar's 2 subgedeeltes. Albei speel af by 'n plek met die naam van Rafidim. En hier in die klaskamer is daar 'n gesprek aan die gang, 'n dialoog, eintlik 'n bietjie meer soos 'n meningsverskil, 'n debat tussen die leerling en die onderwyser, tussen die Israeliete en die Here. Ek wil hê ons moet dit raak sien. Hier is die eerste ding wat ek wil hê ons moet sien, vriende. Hou jou Bybel byderhand, hou hom oop of hou daai teksgedeelte by jou. Kyk saam met my die eerste subgedeelte daar in vers 1 tot 7 gaan ons sien die volk se aanklag. Sien raak saam met my daar die volk se aanklag. Kyk aan vers 1. Die Israeliete, vriende, op bevel van die Here vertrek nou vanaf die Sin-woestyn uit. Nou hierdie dis unfortunate hoe meeste vertalings dit hier vertaal, want dit lees net in ons vers 1 daar die Israeliete. Maar wat dit letterlik daar sê in die 53 vertaling kry hierdie reg is dat wat dit eintlik daar sê is nie net die Israeliete nie, maar die nageslag of die kinders van Israel, bedoelende Jakob. En ons gaan later in die teks sien hoekom dit baie belangrik is dat ons dit so moet vertaal, maar hier is die ding wat ek wil hê ons moet verstaan, en dit is krities vir ons om te verstaan wat eintlik hier wat hier aangaan. Ons behoort God se oorspronklike belofte aan Jakob en aan Jakob se nageslag te onthou, wat ons vind in Genesis 28. So in Genesis 28, baie van julle sal van Sondagskool onthou, Jakob vlug van sy broer Esau, en hy's in 'n plek wat nou genoem gaan word Bethel, en hy het hierdie droom, en na die droom kom God in Genesis 28, en God maak die volgende belofte aan Jakob. Kyk saam met my op die skerm. God beloof aan Jakob en sê, die land, Jakob, waar jy op lê en slaap, sal ek aan jou en aan jou nageslag gee. En kyk, ek is met jou en ek sal jou bewaar waar ook al jy heen gaan, en ek sal jou terugbring in hierdie land. En vriende, daai is die belofte wat in die ore, en soos wat in Eksodus 17 is, wat in die ore van Jakob se nageslag behoort te suis, soos wat ons nou kom by Eksodus 17, en wat ek en jy ook moet onthou, soos wat ons kom by Eksodus 17. Hier is die groot vraag. Toe God beloof het, dat hy gaan saam met Jakob en sy nageslag wees, waar ook al hulle heen gaan, het hy ook bedoel die wildernis? Het hy ook bedoel die woestyn? Die vraag is hier in Eksodus 17, gaan die Israeliete bly glo, selfs hier in die wildernis nou, dat die Here met hulle is, en dat die Here vir hulle is. Vriende, dit is die toets in ons gedeelte hier vandag. Kyk hoe speel dit dan uit. Kyk saam met daar in die teks. Res van vers 1, die Israeliete stap nou aan in hierdie woestyn, hulle slaan kamp op by 'n plek met die naam, sien jy daar, Rafidim, wat letterlik in die Hebreëus beteken die plek van ondersteuning, dit beteken die plek van rus. Dit moes vir hulle 'n klou gewees het, 'n bietjie van 'n bemoediging gewees het, maar Israel is so 'n bietjie stadig om te onthou wat die Here al reeds gedoen het. Dis nie hulle ervaring nie. Sien hier aan vers 1. Die teks sê vir ons, daar was nie vir die volk daar by Rafidim water om te drink nie. So hoe gaan hulle reageer? Wel, vers 2 vertel vir ons, die volk, en onthou nou, hulle het nou net, God het nou net water in die woestyn aan hulle voorsien, in hoofstuk 15. God het nou net in hoofstuk 16 vir hulle bonatuurlik brood uit die hemele uit gegee. Maar kyk hoe reageer hulle in vers 2, die volk het vir Moses verwyd en hulle het gesê, gee vir ons water, sodat ons dit kan drink. Hulle klink soos kinders, nee, wat 'n groot tantrum gooi en demands maak hier vir hulle ouer. Maar vriende, ons moet dit besef, dat hulle verwyd van Moses is eintlik 'n verwyd, vers 2 sê dit teen God.
Want Moses sê dan vir die volk in vers 2, waarom daag julle die Here uit? Daai woordjie daarvoor, julle daag die Here uit, is die woordjie, waarom toets julle die Here? Hier is die beginsel wat ons moet besef hier op hierdie stadium vir hulle, maar ook vir onsself, vriende, wanneer ook al God se kinders in die wildernis deur hom getoets word, maar hulle reageer met verwyd en met murmurering, dan is hulle besig om die Here te toets. Dan is God se kinders besig om sy geduld te toets. En kyk in die gedeelte hier hoe die Israeliete dan hier te kere gaan. Kyk saam in vers 3, die volk het toe teen Moses gemor, wat ons nou al baie keer daai woordjie gesien het, hulle het gemurmureer teen Moses. Hulle het gesê, waarvoor het jy ons uit Egipte laat optrek? Om ons en ons kinders hier en ons vee van die dorste laat sterf hier? Jy sien, hulle is so kwaad, sê die teks, dat hulle wou vir Moses gestenig het. So hulle is woedend, hulle wil vir Moses stenig. En die verstommende ding dan is, dat ten spyte van die Israeliete se opstandigheid, bly die Here geduldig met hulle. Ten spyte van hulle rebellie, bly die Here steeds genadig teenoor hulle. In vers 5 kom die Here, sien jy daar, hy beveel vir Moses om voor die volk uit te gaan. Hy sê vir Moses, vat die ouderlinge saam met jou, en dan vat jy jou staf, onthou, dis nou die staf wat hy daar by die Nyl, wat Moses op die rivier moes slaan, sodat die rivier in bloed sou verander. So vat daai staf, Moses saam met die ouderlinge, en dan gaan staan jy daarbo op die koppie daar by die rots by Horeb. En dan sê die Here, sien jy daar vers 6, die Here sê, ek sal dan daar langs jou op die rots by Horeb staan. Nou, dis 10:1, die teks fokus nie hierop nie, is 10:1 die einste wolkkolom, die wolkkolom wat tevore die Here se teenwoordigheid gekommunikeer het, soos wat hulle deur die woestyn gegaan het hier, en so jy kan dit imagine, daar is hierdie wolkkolom op die rots, en Moses staan daar, en hy staan daar so met sy staf, en die Here sê vir hom, Moses, slaan hierdie rots met jou staf, en daar sal water voortvloei, wat dan die mense sal voed hier, en wat hulle dors sal les, hier in die woestyn. Maar vriende, hierdie is baie belangrik vir ons om te sien. Ek dink wanneer ons hierdie storie hoor, dan dadelik, en dit is so mooi en goed, dan wil ons harte hardloop na om die klem van hierdie gedeelte te maak, God se bonatuurlike, God se ongelooflike voorsiening van water in die woestyn. Maar dit is nie die klem van hierdie storie nie. Kom jy dit agter? God gee nie die opdrag hier, daar's daar niks in die gedeelte wat eintlik praat oor die wonderwerk self in vers 1 tot 7 nie. Dit sê maar net in vers 6, Moses het dit gedoen, en dan gaan die storie aan. Nee, die klem hier, so wat ek en jy nie moet mis nie, is dit gaan nie hier oor die Here se ongelooflike voorsiening nie. Hierdie storie wil vir jou en my uitwys die ongelowige murmurering van die volk. Kyk daar, dis hoe vers 7 eindig, sien jy dit daar? Dit is die klem van hierdie eerste insident hierso. Die klem is hier, die volk het die Here uitgedaag deur te sê, is die Here in ons midde of nie? Is die Here in ons midde of nie? Vriende, ek weet nie wie van julle het al gehoor van die boek van C.S. Lewis. Baie van ons ken van en weet van C.S. Lewis en sy maar ek weet nie wie van julle ken hierdie boek van hom nie. Die boek se naam is God in the Dock. Nou, God in the Dock in Afrikaans beteken God in die beskuldigingsbank. En C.S. Lewis sê die volgende wat so waar is. Hoor wat sê hy? C.S. Lewis sê man, of jy kan sê humanity, by placing God in the dock, has reversed the true order of things. Instead of recognizing our own guilt, and instead of recognizing our own limitations, we presume to sit in judgment on God's actions, demanding explanations for the mysteries of the universe and for our own suffering. En vriende, dit is wat die Israeliete in Exodus 17 vers 1 tot 7 besig is om te doen. In C.S. Lewis se taal, hulle reverse the true order of things. In steede daarvan dat die Here, en om dit korrek te begryp dat die Here is uiteindelik die regter, wat hier in die wildernis hulle toets en hulle evalueer, speel die volk hier by Rafidim, hulle speel regter en hulle plaas die Here in die beskuldigingsbank. Hulle toets hom.
deur in vers 7 so uitdagend, soos die teks dit sê, te vra, is die Here in ons midde of nie? Jy sien, hulle is so C.S. Lewis sê, demand explanations. Dis as dit ware asof is die Israeliete, jy sê, die Here het aan Moses die Here dan aan Jakob gesê in Genesis 28. Hy het beloof dat hy gaan met ons wees en hy gaan vir ons wees. Wel, dit lyk nie so nie. Dit lyk nie asof hy hier is nie. Waar is hy dan? Wat doen hy? Hoekom shape hy nie? En vriende, die realiteit is, as ons moet eerlik wees met onsself, soos vir Israel, so ook op die beste van tye vir ons. Jy sien, ons wat vandag hier so sit, is dalk nie letterlike Israeliete nie, en ons is nie in 'n letterlike wildernis waar ons letterlik sonder water is nie, dalk oor 2 maande van nou af. Maar elkeen van ons hier, vriende, kom op daai tye en plekke in ons lewens waar ons by ons spreekwoordelike raffiedom opeindig. Waar ek en jy in 'n plek is, in 'n tyd is, in 'n seisoen in ons lewens is, waar ons welstand so bedreig word dat ons eerlikwaar nie weet of ons dit gaan maak nie. Nou ek het 'n soortgelyke punt gemaak toe ons 2 weke gelede ook in 'n droë, dorre woestyn gedeelte was in Exodus. Maar ek wil dit weer vra vir elkeen van ons om te vra, maar vriende, wat is daai ding vir jou? Wat is daai raffiedom as dit ware vir jou? Ek dink vir so baie van ons, as ek net kyk in my eie lewe en ek luister na die stories hier in Ligpunt oor mense en hulle worstelinge, hulle uitdagende tye hier deur die wildernis van ons lewens. Ek dink vir soveel van ons is ons raffiedom so baie kere verhoudingsbreek. Is een of ander vorm van verhoudingsbreek. Was een of ander kosbare verhouding vir jou, of dit is vrou vir jou verhouding met jou man, jou verhouding met jou vrou, ouers se verhoudingsbreek baie kere met hulle kinders, of ons baie kere met ons ouers. Baie kere is dit selfs die verhoudingsbreek wat gebeur onder vriende en gebeur onder ons werkskollegas. Maar dit is 'n aaklige plek om te wees wat so op die diepste plek van 'n mens se hart jou welstand kan bedreig en waar jy eerlikwaar nie weet, gaan ek dit maak nie. Baie keer vir ons is dit ons gesondheid. En dit is dat jy slegte nuus gekry het, een of ander diagnose gekry het van jou gesondheid. En dit lyk selfs menslik gesproke nie goed vir jou nie. Vir baie van ons is dit meer die klein kroniese jakkelsies van ons gesondheid wat net nooit regtig weggaan nie. En dit is die ding wat jou by daai as dit ware hopelose dorre plek uitbring. Vir baie van ons vriende kan dit, soos ek gesê het, ons werksdruk wees, veral in 'n tyd soos nou. En in 'n plek soos nou, en ek het net hierdie gesprekke vanoggend weer gehad hier voor die tyd by die koffie. Vir baie van ons is dit finansiëel. Jy weet nie hoe jy deur hierdie jaar gaan kom nie en jy moet al klaar die deposito's betaal vir volgende jaar en jy het net nie 'n idee nie. Ons welstand word bedreig en ons weet nie hoe ons dit gaan maak nie. Ons is spreekwoordelik op daai plek van geen water, waar water kommunikeer die lewegewende uitkoms. Jy sien nie 'n lewegewende uitkoms in jou situasie nie. Vriendin, wat is dit vir jou? Wat is jou raffiedom? Hoor asseblief tog mooi, die realiteit is, en ek wil hê ons moet dit begryp en dit besef, in sulke tye soos wat ons almal ervaar, in ons uitdagende, uitmergelende seisoene, vriendin, voel ons as mense almal alleen. In daai plekke voel ons alleen. Dit voel vir jou eerstens dat jy alleen is tussen almal om jou. As jy daar by raffiedom is, voel dit vir jou dat niemand anders te verstaan jou lot nie. Dit voel eerlikwaar vir jou dat niemand anders te om jou gee om oor jou situasie nie. Dit voel vir jou dat niemand anders te kan of wil jou help nie. En as daai wolk van alleen wees en hopeloosheid eers voor 'n mens se son in beweeg, dan voel mense dit ook nie net betrekking dat jy alleen is met ander mense nie, maar meer akiet voel ons dit dan met God. Ons voel dan in sulke seisoene God verlate. Dit voel vir ons genadeloos. En ek wil vir jou sê, vriendin, as dit jy is soos ek wat so voel op tye, die plek om te begin, as jy in daai plek is om te onthou en te besef dat daai
plek waar jy God verlate voel, is normaal. Dis normaal vir God se geliefde kinders. Kyk saam op die skerm, ek gaan baie vinnig net 3 versies lees. 3 voorbeelde en ek kon baie meer van hierdie vir ons gewys het, maar 3 voorbeelde. Dink aan Job. Job natuurlik, ons ken Job se storie. Job roep uit na die Here en hy sê, waarom verberg u gesig en beskou u my as u vyand? Onthou die woorde van Dawid. Dawid sê hierdie eintlik nogals baie in baie psalms, maar hoor die Psalm 13 vers 2. Dawid sê, hoe lank nog, Here? Hoe lank nog, Here, gaan u my vir altyd vergeet? Hoe lank nog gaan u gesig vir my verberg, wegsteek? En dan natuurlik Jesus se bekende woorde op die kruis, soos wat Jesus daar nie net verlate is van almal vriend en vyand om hom nie. Maar Jesus, Matteus 27 roep uit en hy sê, my God, waarom het u my verlaat? O vriendin, besef tog asseblief, jy voel alleen, dit is normaal vir jou en vir my om alleen te voel by Raphidim, maar jy is nie alleen nie. Dit is hoe ons voel, jy is nie alleen nie, dit is hoe al God se mense vir alle ewigheid en die perfekte seun van God homself, Jesus ook gevoel het. Wees bemoedig daardeur. Daar waar jy jouself nou bevind, stop net vir 'n oomblik en besef dat jou koning, jou verlosser, wat reeds die oorwinning behaal het en wat reeds nou op die troon sit en wat reeds sy gees gestuur het om met en vir jou te wees. Hy is by jou, hy is met jou, jy gaan okay wees, jy is nie God verlate nie. Jy is met hom en hy is met jou. Maar vriende, ek dink hier is wel 'n gevaar vir ons. Die gevaar vir ons in daai plek wat so normaal is dan juis vir jou en vir my om soos die Israeliete in ons uur van nood dan vir God te verwyd en te murmureer. Dit is vir ons om dan God as dit ware in die beskuldigingsbank te sit, vir ons om regter te speel en regtig ons harte te verhard teen die Here juis in daardie seisoen. En dit is die gevaar vir elkeen van ons, o vriendin. Ek wil vir ons 'n waarskuwing gee en ek moet hierdie waarskuwing gee want die Nuwe Testament wat met Christene praat, gee vir ons hierdie waarskuwing soos wat die Nuwe Testament verwys na ons teksgedeelte in Eksodus 17. En so kan ek jou sê, Christen, jy wat hierso sit by Raphidim en jy wat kwaad is vir die Here, omdat hy nie aan jou voorsien dit wat jy voel jy nodig het in die hier en nou nie. Hier is die waarskuwing vir ons. Hebreërs 3 haal Psalm 95 aan, Psalm 95 haal Eksodus 17 vir ons aan. Hier is 'n waarskuwing vir jou en vir my. Hoor hierdie, die teks sê, net voor die verse wat ek hier vir ons lees, soos wat die Heilige Gees vir ons sê. So hoor die Gees wat hierdie vir jou sê, vandag, as julle sy stem hoor, moenie julle harte verhard, soos tydens die opstand, die dag van versoeking in die woestyn, toe julle voorouers my versoek en beproef het nie. Al het hulle my dade gesien vir 40 jaar lank. Daarom het my toorn ontvlam teenoor hierdie geslag en ek het gesê, in hulle harte is hulle altyd op 'n dwaalspoor en my paaie wou hulle nie leer ken nie. So het ek, sê die Here, in my toorn beloof, gesweer, hulle sal beslis nie in my rus ingaan nie. Vriende, die punt van Eksodus 17 vers 1 tot 7 vir jou en vir my is, die Here is so geduldig. Die Here is so genadig, selfs se mense soos ek en jy, wat murmureer teen hom en hom in die beskuldigingsbank sit, hy is so genadig, dat hy voorsien nog steeds aan jou en my, op sy goeie tyd, die water wat ek en jy in die woestyn benodig. Maar die waarskuwing moet ons ook hoor, ons moet nie sy geduld toets nie. Van die hart wat in ongeloof sy hart teen die Here sal verhard, sal die regter deur die regter geoordeel word en sal nie die beloofde land sien nie. Dit is 'n waarskuwing wat ons moet hoor. Vriende, hier is die tweede
Hier is die tweede subgedeelte in Eksodus 17 wat ek graag onder ons aandag wil bring. Ons het gekyk na die volk se aanklag. Maar sien raak nou saam met my hier in vers 8 tot 16 die Here se antwoord. Sien raak die Here se antwoord. Hier is die tweede insident. Dit speel ook hier by Rafidim af. Kyk saam met daar in die teks. Hier is 'n nuwe bedreiging nog steeds by Rafidim nou vir hulle. Sien jy daar vers 8? Die Amalekiete het opgedaag om teen Israel te kom veg. Nou baie belangrik, die Amalekiete, soos wat ons ook in die teks sien, is die nageslag van Amalek, maar wie was Amalek? Amalek was die kleinseun van Esau. Esau was die broer van Jakob, wat juis in Genesis 27 vir Jakob wil doodmaak en vir Jakob om die lewe wil bring, wat juis dan die rede is vir die belofte wat God gee aan Jakob in Genesis 28, wanneer die Here sê, ek is met jou en ek is vir jou. So hier dan die tweede ronde toets vir die Israeliete hier by Rafidim. Die vraag is, gaan die Israeliete nou weer, net soos in die vorige gedeelte, weer in ongeloof murmureer, hier in hulle nuwe uur van nood? Of gaan hulle hier in gehoorsaamheid op die Here bly vertrou en doen wat die Here vir hulle sê? Dit is die verdere toets hier in Eksodus 17. Maar onthou ook, ons het gesê dat die Israeliete het ook die Here getoets. Onthou, kyk weer daar na die uitdaging wat hulle in vers 7 gebring het. Hulle het gesê, is die Here in ons midde of nie? Wel, nou in hierdie gedeelte gaan die Here dit antwoord. Julle wil weet, is ek in julle midde of nie? Wel, hier kom ek antwoord dit vir julle, Israel. Kyk saam met my hierso, hierdie tweede storie, baie vinnig, vers 9. Moses beveel vir Joshua om al die manne wat kan veg bymekaar te maak. Hulle gaan nou fight hier teen die Amalekiete. Weer 'n keer, net soos in die eerste storie, hier's 'n verskriklike weerspieëling, 'n parallel. Weer 'n keer staan Moses weer op hoër grond, sien jy dit? Weer 'n keer vat hy die staf, net soos in die eerste storie, maar nou word die staf pertinent, die staf van God genoem. Want julle sien, reg deur die boek van Eksodus kommunikeer Moses se staf, die staf van God, kommunikeer God se verlossende teenwoordigheid. God is betrokke, God is met ons en God veg vir ons. Daai staf moet jy aan dink as 'n herdersstaf. Dink aan 'n herder. 'n Herder het 'n staf en die staf is daar om regtig sy kudde te lei, maar om ook vir hulle te beklei. En dit is wat hier dan so afspeel. Kyk saam met my in die storie. So Joshua en die manne gaan uit. Hulle maak nou reg om te beklei. Kan jy dit sien? Dit lyk soos Braveheart. Okay, vir die jong ouens sal nie Braveheart onthou nie. Dit lyk soos ek weet nie wat nie, soos Braveheart. En so hulle gaan nou beklei teen die Amalekiete en Moses moet gaan hier na die hoër grond. Hy staan hier op hierdie koppie. Hy moet staan met die staf en Aaron en Hur moet sy hande ophou sodat die staf in die lug kan wees. Maar dan wat gebeur, sê die teks, ek het al probeer om net sonder 'n staf jou hand in die lug te hou. Ek dink ek kan dit soos vir 28 sekondes doen. Okay? So hy hou sy hand op in die lug met die staf, maar dan raak hy moeg en elke keer wat die staf net afgaan, as die staf bo bly, dan kry die Israeliete die oorhand oor die Amalekiete. Sodra daai staf afsak, dan kry die Amalekiete die oorhand oor hulle. En so die volk begin half, hulle leer die les. Hulle sê, ons sien wat hier gebeur. As sy hand op of afgaan, dan as sy hand op is, dan wen ons. As die hand afgaan, dan verloor ons. En so wat doen Aaron en hulle slim. Hulle is baie slim. Hulle kan nou hulle hande raak ook moeg. So hulle kry klippe, hulle sit die klippe onder die hand. Ek kry dit nou, ek is dit. Die staf kan in die lug bly en omdat die staf in die lug is, nou wen die Israeliete. Die punt is, vriende, dit. Die volk leer die les dat die krag vir oorwinning lê in die staf. Die krag lê in die verlossende teenwoordigheid van hulle God. Dit lê nie eers in Joshua nie. Ja, vers 13. Dit is met die skerp swaard waardeur Joshua oorwin het. Maar ons weet beter, dit is eintlik die staf van God wat die oorwinning behaal het. Kyk saam met my, ek wil moet hierdie nie mis nie. Vers 15. Vers 15 som nie net hierdie tweede insident nie, maar die hele storie van Eksodus 17 dan vir ons op. Moses bou 'n altaar en hy skryf die les wat hulle nou geleer het in die klas in die leerskool. Skryf hy hier op die altaar neer. Hy sê
Die Here is my banier. En so vraag 7, is die Here in ons midde of nie? Is die Here in ons midde? Is hy met ons? Is hy vir ons? Verseker is hy. Die Here is my banier. Kyk saam met my op die skerm, 'n bekende foto, jy mag dit al dalk gesien het, dit is van 'n baie bekende standbeeld in Washington DC, genaamd Marine Corps War Memorial, bekende veldslag wat die Amerikaners in die Tweede Wêreldoorlog in oorwinning in behaal het, en hulle die vlag wat hulle daarby staan, daai vlag se naam is The Star Spangled Banner. Want dit is wat 'n banner is 'n vlag. 'n Vlag, 'n banier simboliseer die ideaal waarom jy saamdroom, die ideaal waarvoor jy veg. En dit is juis daai banier, daai vlag wat in die uur van nood jou vul met moed en vir jou 'n nuwe perspektief gee, wat jou herinner dat selfs hier in die veldslag is jy nie alleen nie. Daar's 'n hele volk wat deur daardie vlag, daai banier gesimboliseer is, wat eintlik saam met jou is, agter jou is, en wat eintlik help in hierdie uur van nood. Vriende, dit is die punt, dit is wat Moses hier uit basyn en wat hulle hier op hierdie altaar sit. Die volk getuig op hierdie stadium, die Here is my banier. Hy is ons rallying point. Dit is die Here, hy is met ons en hy is vir ons. En in hierdie stryd is nie net vir hom nie, maar hy is die een wat vir ons in die stryd oorwinning gee. Vriende, kan ek jou vra, soos wat ons dit huis toe bring na ons toe, hoe klink dit in 2024 vir ons as Christene, as ek en jy sou, soos Moses in die Israeliete, sou verkondig, sou getuig, die Here is my banier? Hoe klink daai woorde vir ons om te sê die Here is my banier? Wel, dit klink soos volg, vriende. In Jesaja hoofstuk 11 kom die profeet Jesaja en hy kyk in die toekoms in, hy profeteer oor 'n dag wanneer die Messias gaan kom. Jesaja 11. En Jesaja 11 vers 2 sê dat op hom gaan die gees van die Here rus. Jesaja 11 vers 4 beskryf hierdie Messias as die magtige krygsman wat gaan kom en wat sê die teks, die land met die stok of die staf van sy mond sal slaan. En dan sê Jesaja 11 vers 10 die volgende woorde, kyk saam met my. Vers 10 tot 12 sê, op daardie dag, wanneer die Messias kom, sal die wortel van Isaï as banier vir die volke bly staan. Die nasie sal daarna vra en hulle sal rusplek, en sy rusplek sal luisterryk wees. Vers 12, hy, die Messias, sal 'n banier opsteek vir die nasies. Hy sal die verstrooides van Israel versamel en die van Juda wat uitmekaar gejaag is, gaan hy byeenbring uit die 4 uithoeke van die aarde uit. En dan, vriende, daag Jesus op. Jesus kom op die verhoog van wêreldgeskiedenis en dit is veral treffend in die evangelie van Johannes. Hoor ons dan hierdie woorde oor die wondertekens, die tekens wat Jesus gedoen het. Vriende, daai woord in Jesaja 11 vir banier, wat ons ook het in Eksodus 17 vir banier, is letterlik eintlik maar net die woord teken in die Hebreëus. En dit is presies dieselfde woord wat dan in die Nuwe Testament en die evangelies gebruik word om te praat van Jesus se wondertekens. Jesus se baniere wat opgelig word. Elke keer wanneer Jesus kom en hy doen 'n bonatuurlike wonderwerk in die evangelie van Johannes, dan is dit 'n banier wat Jesus rig. Dis Jesus wat sê, kan julle sien? God is met ons. God is vir ons. God veg vir ons. En natuurlik beweeg die hele evangelie van Johannes na Jesus se kruisdood. Toe Jesus se kruisdood is die teken van alle tekens. Dis die plek waar hy opgelig en opgehou word en sê Jesus, wanneer ek opgelig is, gaan die nasies na my toe stroom. As hulle my op die kruis sien, vriende, hoor dit asseblief tog mooi. Die kruis van Jesus was die plek in wêreldgeskiedenis, die altaar
in wêreldgeskiedenis waar die getroue seun van God verlate was, waar hy genadeloos hanteer was, sodat ek en jy wat ontrou was aan ons God, nooit ooit God verlate hoef te wees en genadeloos hanteer hoef te word nie. Ek en jy kan nou in Jesus kan ons kan nou uitroep en getuig en sê, God in Jesus, deur sy Gees is met ons en hy is vir ons. Vriende, hierdie is die uitnodiging vir ons. Kan ek jou uitnooi vandag, dalk vir die eerste keer, dalk vir die 1000ste keer in jou lewe, hardloop na die banier toe, hardloop in hierdie woestyn waar die pyle om jou skiet en dis oorlog, hardloop na Jesus toe. Laat Jesus jou rallying point wees. Kom na hom toe in geloof en bekering en kom vind jou rus in hom. Die wildernis is uitdagend en uitmergelend, maar ek en jy, vriende, hoef nie alleen dit te trotseer nie. Jesus kan met en vir ons wees en vir ons beklei. En so Christen, as jy so vandag sit en jy is reeds 'n disipel van Jesus, kan ek jou aanspoor, Christen, kom rus opnuut vandag weer by Jesus. Rus in die wete dat God in Jesus met jou is en vir jou is. Jy's nie alleen nie. Kan ek jou vra, Christen, asseblief hoor my tog mooi. Hou Jesus voor oë. Kyk aan vers 14, moenie dit mis nie. Hierdie is baie belangrik. Kyk in vers 14. Net na die oorwinning, wat doen Moses? Hy skryf die gebeure van die oorwinning neer in 'n boekrol. Hoekom? As 'n blywende herinnering. Want hy het nou al gesien hoe hierdie volk is. Hy weet dat hulle vergeet baie vinnig. Vriende, ek en jy, ons vergeet so vinnig die Here se verlossing en dat hy met en vir ons in Jesus is. Dis hoekom hy vir ons 'n boekrol, sy woord gegee. Dit is hoekom ons mense van die boek wil wees. En dit is hoekom ons hier by mekaar kom elke Sondag. Ligpunter, kan ek jou aanspoor? Weerstaan die versoeking post-COVID om net 1 uit 4 kere of dalk 2 uit 4 kere in 'n maand hier te kom. Moenie dwaas wees nie. Ek en jy vergeet in die woestyn, soos wat die skote klap, vergeet ek en jy die Here is met ons en vir ons. Ons het mekaar nodig. Dit is hoekom ons hier by mekaar kom, dat ons kan onthou, die oorwinning is reeds behaal in Jesus. Hy's met ons, hy's vir ons. Ons kom beklei om dit te onthou. Dit is hoekom jy in 'n ligpunt gesin of in een van ons disipelskap groepe wil wees, want ons het ander mense nodig wat vir ons gesê, die Here is jou banier, en ons moet vir hulle sê, die Here is jou banier. Christen, dit is wat ons doen. Maar dalk sit jy vandag en jy's nie 'n Christen nie, en ek wil weer eens vir jou sê, as jy so sit en jy's nie 'n Christen nie, jy's op die regte plek. Want jy ook is in die woestyn, en die skote klap ook om jou, en jy voel ook absoluut verlate en alleen. Ek weet dit is waar van jou, dis waar van almal van ons. Maar ek wil vir jou sê, nie Christen, as jy hier is, kan ek jou aannooi, kan ek jou aanspoor, hardloop na hierdie Jesus toe, hy wil ook met jou wees, hy wil ook vir jou beklei. Maar nie Christen, asseblief hoor die waarskuwing. Die waarskuwing daar in hierdie gedeelte vir ons, is hierdie gedeelte eindig, is dat as jy nie na Jesus toe hardloop sodat Jesus vir jou beklei nie, is jy een van daardie mense teen wie Jesus as die magtige krygsman sal beklei. Dit is hoe die storie hier vir ons eindig. Dis nie duidelik in die Afrikaans nie, dis duidelik in die Engels, maar daar's eintlik 'n herhaling in vers 14 van die woord herinnering. Moses probeer die volk aanspoor om te onthou dat die Here is die oorwinnaar. Hulle moet herinner bly daaraan, 'n blywende herinnering. Maar vir die Amalekiete, vir die wat veg teen God en sy mense, hulle sal nie onthou word nie. Hulle, sê die teks daar vers 14, sal nie onthou word nie. Hulle naam sal uitgewis word. Daar sal nie 'n blywende herinnering van hulle wees nie, sê die teks. Hoekom nie? Wel, is die laaste versie. Kyk na vers 16. Die rede hoekom hulle nie onthou sal word nie, is omdat 'n hand teen die troon van die Here was. Is daar oorlog vir die Here teen Amalek, van geslag tot geslag. Vir almal van ons hier, vriende, kom ons wees wys.
Daar's net twee maniere wat ek en jy teenoor die troon van die Here staan. Ons roep of ons hande uit, rig ons hande uit en ons sê, o Here, kom wees met my en kom beklei vir my, U wat op die troon sit. Of soos Amalek is ons hand op die troon, want ons wil eintlik op daai troon klim en op daai troon bly. En vriende, dis nie goeie nuus nie. Dis nie 'n goeie manier om die lewe en die lewende God te trotseer nie. En so ek sluit af. Vriende, ek sluit af hiermee. Ek het begin deur te verwys na die hel, die plek in die Karoo wat spreek woordelik God verlate en goddeloos is. My ouens wat al daai fietsreisie gery het gesê vir my, die hel is eintlik nie so 'n bad plek daar in die Karoo nie. Is eintlik nie so 'n bad plek nie. Maar vriende, die hel wat die Bybel aan ons voorhou, is baie, baie erger as enige wildernis wat ek en jy in hierdie lewe ooit deur sal gaan. Dit is letterlik 'n godverlate, 'n genadeloose plek. Mag die Here ons spaar van daardie leed, en mag die Here ons hou, almal van ons wat na hom toe hardloop, in ons moegheid, in ons swakheid. Nie mag hy nie, hy beloof hy sal ons hou in die holte van sy hand, en hy gaan ons veilig deur die wildernis bring, tot ons eendag in die beloofde land saam met hom is. Ek sien uit daarna. Wat van jou? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons roep uit na U toe, in lofprysing en met nuwe oortuiging om te sê dat U, die Here, is ons banier. U is met ons en U is vir ons. O God, ons wil erken, ons is so stadig om dit te onthou, ons vergeet so vinnig, en so ons vra vandag weer, tot ons later in die week weer bymekaar kom, en volgende week weer bymekaar kom, maar vir nou, hier op ons reistog, deur die wildernis, deur die Gees hou Jesus vir ons voor oë as ons krygsman. Dankie, o Jesus, dat U saam met ons is, dat U vir ons is, dat ons nie alleen hierdie wildernis hoef te trotseer nie. Ons is lief vir U, o Jesus. Wees met ons, beklei vir ons, tot ons U van aangesig tot aangesig sal sien. Amen. Vir meer inligting oor Ligpunt Kerk, besoek gerus ons webwerf op www.ligpunt.com of kontak ons gerus by info@ligpunt.com.